Jesus commands all the hosts of heaven. Who else can make every king bow down? Who else can whisper and darkness trembles? Only a holy God. What of the beauty demands such praises? What of the splendor outshines the sun? What of the majesty rules with justice? Wonderlik om die woord met u te deel en
En kom ons staan net by ons stil en ons vertrou dat hy vir jou en vir my 'n deurbraak gaan gee en 'n beter verstaan wat nou in die wêreld aan die gang is. Kom ons bid saam. Abba Vader, deur die Seun en die Gees, bid ons nou dat U vir ons sal lei in alle waarheid. Want die waarheid van die woord maak ons vry. En dankie dat ons ook die woord kan verkondig, sodat die hoorders wat die woord ontvang, dit ook hulle geesmens sal optel, sodat hulle geloof sterker sal word in die tyd en die tye wat ons leef, sodat ons nie moedeloos raak nie, maar in geloof deur die woord versterk word, sodat Christus meer word en ek minder. En dankie Vader dat ons na U toe kan kom deur die bloed van die Seun en deur die leiding van die Gees, dat U vir ewig vas bly staan. Onwankelbaar is U wat U is, die God oor die hele, die God vir die mens. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek het laas week met U begin deel oor in die chaos wat ons beleef. Wie is in beheer? Dit is weer een goeie vraag om dit te vra. En by die tweede gedeelte gaan ek aansluit by die eerste gedeelte om beter te verstaan waaroor als hier op aarde gaan, sodat ons ook kan deur die prosesse wat ons dagelijks deurgaan duidelik kan vaststaan in geloof, sodat ons nie sal wankel nie. As jy kyk, dit lyk of die afvalliges, wanneer dit by straf kom, net ongehinderd voortgaan. Dit lyk somtyds, en ek praat van die wêreldmense daar buite, dat hulle harte verhard, net soos in die tyd van Farao, en dat hulle nie God wil erken as Heer nie. En ons moet onthou, dat hierdie wêreld waarin ons leef, word duidelik beïnvloed deur die onsigbare magte. Het dit goed of sleg? Dis die realiteit. Op hierdie aarde gaan dit oor goed of sleg. Ons leef ook, as jy kan onthou, praat ek van dispensasies en dat ons nou na die kruis in die dispensasie van Jesus se genade leef. Die gelowiges het dan ook 'n verwagting dat Jesus Christus gaan terugkom en dat ons dan op die dispensasie van volmaaktheid gaan betree. As ek nou praat van die dispensasie van genade, beteken dit, dit gaan oor sy liefde en dat hy jou eerste lief gehad het en dat ek nou in daardie verhouding met God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees kan staan. Ek wil vir u ook sê dat Jesus, toe hy gekom het vir die eerste maal aarde toe, toe was hy die lam. Nou is hy die leeu. Ons moet nie sy gesag en autoriteit onderskat nie. Dit is geweldig groot. Dink ons kan nie heeltemal dit verstaan nie, maar dit is magtig. En ons moet ook in hierdie tyd, is dit so maklik vir ons as mens, om net in ons omstandighede daar buite vas te kyk en al sien wat verkeerd is. Ek wil jou bemoedig dat God ook ten spuite van die donker, duister wêreld daar buite waarin ons somtyds leef en met daardie magte te doen het, wil ek vir jou sê dat
Hy is steeds bezig om bonatuurlik fenomenale werk te doen. Die afgelopen tyd het ek soveel getuienisse gekry in hierdie tyd wat ons leef, waar God fenomenaal in mensense lewens deurgebreek het. En dit is ook so dat Jesus Christus kan nooit verloor nie. Hy het nog nooit verloor nie. Hy is altyd aan die wenkant. Hy wen altyd. Maar as ons kyk na die Bybel, is dit so dat daar geen ommekeer is wanneer het by die Bybel kom en die voorspellings van die dinge wat gaan gebeur nie. Daar word in vooral in Openbaring, daar ander gedeeltes ook, waar daar voorspel word dat daar skouspelagtige vreemde dinge aan die kom is. So, met dit aan die kom, is dit ook so, dat Christus is besig om jou voor te berei vir die ewigheid. Let wel wat ek vanoggend vir u sê, of vandag vir u sê, hy berei jou voor vir die ewigheid. Ewe skielik, sonder dat ons dit verwag het, is die wankel die wereldse ekonomie. Om mense se gesondheid is ingedrang. Waarheen hardloop ons nou? Ons hardloop na die een wat ons die lewe van oorvloed gee, namelijk Jesus Christus. Maar aan die ander kant, wat ek baie klem nou gaan oplee is dat ons in hom die oorwinning het. Maar dat dit ook belangrijk is, dat ons somtijds moet ly. As ons kyk na die aarde, is daar soveel onreg wat nooit gestraf of reggestel word nie. Toch weet ons, dat die ongelowiges gestraf sal word vir hulle bose werke en dat die gelowiges beloon sal word vir hul wat hul op aarde gedoen het. Waar daar soveel onreg is, kom daar een tyd wat reg en gerechtigheid geskied en dat die detail van die wat onreg gedoen het tot die fijnste besonderhede en detail geopenbaar sal word, dit gebeur wanneer Jesus terugkom. Die dag gaan aanbreek, wanneer die afvallig is, wat hulle harte verhard het, soos ek sê, die diepste geheimenis geopenbaar word. En dit gee vir jou en vir my meer hoop, waar ons in hierdie ongelyke, korrupte, onregverdige wêreld leef en die dinge wat hier plaasvind. Onthou, ons word beloon vir gehoorsaamheid aan hom. Die waarheid kan nie die leen wees nie. Die goeie kan nie die slegte wees nie. Dit wat onregverdig is, kan nie regverdig wees nie. Die hoogste waarheid van elke mens sal seëvier deur sy genade. Ek herhaal, die hoogste waarheid vir elke mens sal seëvier deur sy genade. Daarom is dit uiters belangrik dat Christene somtyds sal ly sonder om verbitterd, sinies en hoop te verloor. Jy sien, dis baie keer wat soveel Christene, wanneer dit hulle begin swaar kry, wanneer dinge buiten hulle beheer is, ons kan niks doen nie, dinge wat gebeur het in hierdie tyd, is deels wereldwijd buiten ons beheer, maar ek kan een keuse maak om te sê, ek is nie buiten beheer nie, ek sal in beheer bly, want Christus is my bron, hy sal vir my deurkom, hy sal vir my krag gee, hy sal vir my genade gee, sodat ek nie hoop verloor nie, maar dat ek ook opgewonde sal wees in die donkerste van donkerde tye. Romeine 12:19. Geliefdes, julle moet julle self nie wreek nie. Laat die straf aan God oor. Daar staan ons in die skrif, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld, sê die Heer. Hier is 'n baie belangrike beginsel wat die woord in Romeine 12:19 vir ons deurgee, dat ons nie moet wreek nie, maar dat ons dit aan God moet oorlaat, hy sal vergeld waar vergelding moet plaasvind. En dan Romeine 8 vers 18 sê die volgende, bemoedig die Christene,
dat die lijden van hierdie aarde nooit vergelijk kan worden met die toekomstige volmaakte verheerlikte leven samen met Jezus Christus niet. Hier is dit zo belangrijk dat ik jou wil vanochtend of vandaag bemoedig dat jij niet hoeft. Als jij die zwaar tijden gaan, die moeilijke tijden gaan, maakt nou niet saak wat je dit wil aangeven. Als je financieel dit niet goed gaat, nie, dis niet tijd om mismoedig te raken. Want ons gaan dier die op hierdie aarde sekere dinge moet opoffer en ons gaan lei, maar op grond van die woord sê hy ook vir ons, dit kan nooit vergelijk word vir die Christen wat vir hom voorlê nie, dat daar een toekomst na hierdie bedeling van genade gaan plaasvind, waar ek in die dispensatie van volmaaktheid inbeweeg, waar die heerlijkheid van God aan jou groep in Basel word, wat glad nie vergelijkbaar is met jou leven op die aarde nie. So, ons het een verwachting na die graf, dat ek een verwachting, een toekomstverwachting het, vir dit wat in my leven gebeur. Maar jy weet, dit is deesdae so interessant, dat mens min Christene kry, wat opgewonde raak oor hierdie goed. Ons lyk so seer limoen gesigies, ons het fronse op ons koppe, ons bekommert ons elke dag oor alles. Waar Christus sê, ons moet net in die teenoorgestelde optree. As gelowiges ervaar ons baie dinge wat verwarrend, sinneloos, verkeerd, onverstaanbaar en strijdig is met die geopenbare wil van God. Mens weet waarom die bose en die sonde mag geleentheid het om maar net aan te gaan nie. Met die einde van die aarde gedagte sien ons hoe die Heere Jezus die bose tyd gee om hulle volle bestemming te bereik volgens die waarheid van die woord. Ons lees het in Openbaring 22 vers 11. Wie aanhou om kwaad te doen, moet nog meer kwaad doen. En wie vuil is, moet nog vuil bly. Maar die wat reg optree, moet voortgaan om reg te doen. En wat heilig is, moet verder geheilig word. Dit wat mense wat kwaad doen, die onreinis, die tovenaars, die wat seksuele sonde pleeg, die moordenaars, die afgoede dienaars, en die wat die leen meer lief het as die waarheid, hulle gaan voor Godse groot wit troon staan. As jou naam nie in die boek van die lewe geskryf is nie, gaan jy veroordeel word. In Markus 9 vers 48 sê Jesus self, waar hy sê, waar die worm nooit doodgaan en die vuur nooit uitgeblus word nie. Maar onthou, dis vir die wat nie in God glo nie, maar vir jou wat God glo, onthou, op grond van jou geloof is jy nou een kind van God. Jesus het aan die kruis die volle prijs vir jou betaal en op grond van jou geloof gaan jy hemel toe na die graf. Dit is hoekom ons opgewonde kan raak. Deur die bloed van Christus kan jy nie voor die groot wit troon oordeel staan nie, dis vir die wat ongelowig is. En terselfde tyd vervul die bose hulle rol as teenstander en aanklaar van die gelowiges. As ons lees in Openbaring 12 vers 10 tot 12, is 'n baie kragtige skrifgedeelte wat die volgende sê: toe het ek 'n kragtige stem uit die hemel hoor sê, nou het die verlossing en die krag en die koninklike heerskappy van ons God aangebreek, asook die mag van sy Christus. Die aanklaar van ons medegelowiges is neergegooi. Hy wat hulle dag en nacht voor God aangeklaat, en hulle het homself oorwin op grond van die bloed van die lam en die boodskap waaroor hulle getuig het. Hulle het hulle lewens nie so lief gehad dat hulle onwillig was om vir hom te sterf nie. Daarom juig daar oor hemele en die wat daarin 'n woonplek het. Hoe vreeslik tog vir die land en die see, omdat die duivel na julle toe afgekom het met fel woede en met 'n besef dat hy net 'n kort tydjie het. Nou, hy praat hiervan dat hy kort tydjie het, nee, dat hy ons aankla of aangekla het, net soos jy dit wil sien, maar op grond van die bloed van die lam en die boodskap van jou getuienis
is daar krag. Of jy dit wil weet of nie weet nie, daar is een stryd in die onsigbare wereld aan die gang, wat manifesteer in hierdie wereld, en dit is so belangrik as gelovig is, dat ek en jy elke dag die werke van die vijand moet weerstaan, en dat ons duidelijk in Efesiërs 6 lees, dat ons is in een worstelstryd, nie so seer met mekaar nie, maar meer met die onsigbare vijand, wat als wil doen, om ons te verhinder, zodat ons in die waarheid wandel. Maar nou kom die woord en hy sê, deur die kracht van die bloed van die lam, moet ons niet onderskat nie, en deur die getuienis van Jezus, ek wil jou bemoedig, ons moet altijd verstaan, deur die Christus wat voor ons aan die kruis gesterf het, het hy klaar die oorwinning vir jou behaal oor die dood. Alhoewel jy fysisk doodgang, is jy ook een ewige mens. Jy as geestmens gaan leef vir ewig, so die geestmens gaan na die graf wat jy as gelovige is, na die hemel toe. Dis baie belangrijk dat jy dit verstaan. En dat ons hier op aarde daar die getuienis het, dat Christus deur sy bloed ons vrygekoop het, maar dat ons ook op aarde een getuienis vir Jezus is. En op grond van daar die getuienis, gaan die vijand een dag beoordeel word. En ons moet altyd in hierdie tyd, moet ons waak en bid, want ons stry een goeie stryd. Dit stel ons om staat om elke dag as oorwinnaars in die stryd uit te tree. Ek het nou gesê, Jezus het nooit verloor nie, jy is nou in sy kant, jy is nou deel van hom, so ons gaan nie verloor nie. Wanneer die stryd fel word, sal ons vaststaan en ons sê, in Christus is ek meer as 'n oorwinnaar. Ons moet ook altyd onthou, dat ons met die mag te doen het, wat sterker is as wat ek en jy is. Jy kan nie op jou eie krag staat maak nie, maar in Christus en sy, en deur sy bloed kan ek en jy sterk staan. Amen. Maar het bly onverstaanbaar dat diegene wat onskuldig onskuldig is en ander wat op die Here vertrou soveel lyding en onreg moet verduur. Op hierdie vraag is daar 'n antwoord as ons die einde van hierdie bedeling in gedagte hou. Sy praat, die einde van die bedeling beteken na die graf wanneer ons die volmaaktheid gaan betree. Want as ons saam met Christus hier op aarde ly, sal ek en jy ook saam met hom verheerlik word. Nou, in die bedeling, of nie die bedeling nie, in baie westerse lande, is dit so, dat daar geweldige vryheid is. So, daar is nie geweldige vervolging vir die gelowiges om hulle vry te beoefen. Maar, ek wil jou dalk waarsku, dat in die toekoms miskien ons generatie of die volgende generatie, dit kan verander. Maar daar is baie lande waar dit nie toegelaat word nie, en dat mense nou alreeds doodgemaak word vir hulle getuienis. Mens weet nie wat die toekoms in nie, maar dit sal vir homself leer. Maar hier praat die woord van ons moet nie net op die tydelike ons oog vestig nie, maar dat wanneer die lyding kom, en ek wil vir jou sê, of jy nou in 'n land bly waar daar vryheid is, ek moet sê, ons het al baie persoonlik gelei vir die evangelie, en ons spog nie daaroor nie, maar dit is die waarheid. En jy gaan, as jy vir die waarheid staan, gaan jy teenstand kry. Maar dit sal maar altyd so wees op hierdie aarde. Maar nou kom die woord in Romeine 8 vers 17, die tweede gedeelte, die B-gedeelte, en hy sê, as ons bereid is om saam met Christus te ly, sal ons seker ook deel in sy heerlikheid.
alle onreg wat aan Christene gedoen word, sal tot sy voordeel tel. Filippense 1, 27 tot 30 sê die volgende: hoofsaaklik is dat deur julle leefstyl moet pas by die goeie nuus van Christus. So sal ek doen as ek kom, sien of as ek nie kan kom nie, hoor dat julle meer met een gees vasstaan en soos 'n span eendragtig saamveg vir ons geloof in die evangelie. Ek sal hoor dat die teenstander julle glad nie afskrik nie. Vir hulle is dit 'n bewys dat hulle verlore gaan, maar vir julle is dit 'n bewys dat God self julle red. Aan julle is immers die voorreg gegee om Christus te dien, nie alleen deur in hom te glo nie, maar ook deur vir hom te ly. Julle voer dieselfde stryd wat julle vroeër sien stry en soos julle gehoor het, duur my stryd nog steeds voort. Ons moenie lyding so seer sien dat het op die persoon is nie, maar eerder in die lig van die evangelie wat ons versprei, die waarheid van die woord wat ons versprei en die koninkryk wat ons sy koninkryk hier uitbrei, op grond daarvan vir die wat nie glo nie sal veroordeel word op die einde van die dag. Ons moet weet God het baie genade. Hy wil nie dat een verlore sal gaan nie, maar daar, ons het nou net gelees, daar is mense wat hulle harte verhard en hulle die geleentheid gehad en hulle dit nie aangeneem nie, vir hulle lê daar moeilikheid voor. Maar op grond daarvan moet ons weet, as ons vir die waarheid staan in hierdie lewe, gaan jy teenstand kry. En hier is Paulus baie duidelik, waar hy dit sê juist, dat die lyding en die vervolging wat hy moet verduur, wat is ter wille van die evangelie. Daar is dinge waarvoor ons nie antwoorde het nie. Ons het die versekering dat die dinge wat ons nie nou verstaan nie in die dispensasie van volmaaktheid sal verstaan wanneer ons by Jesus is. So, daar is dinge wat ons nie nou verstaan nie, maar in die volgende dispensasie van volmaaktheid gaan ons dit verstaan. Daarom moet ons soos Paulus dieselfde belofte verstaan. My genade is vir jou genoeg. Punt. Paulus het net soveel vrae gehad. En hy het sommer vir die Here gevra, maar wat nou? Here, hoekom moet ek al hierdie lyding en pyn deurgaan? U is magtig, u is by magte om hierdie goedjies wat het so moeilik vir my maak, sommer uit te sorteer. Dan sê die woord ook verder, wat baie bekend is, als werk ten goede mee vir die wat hom lief het. Die vraag wat ons vra, in al die chaos wat ons in hierdie wêreld beleef, wie is in beheer? God is in beheer. Niks maar niks kan sonder sy wil en toestemming gebeur nie. Als is geskape tot eer van God en het gee uitdrukking aan sy majesteit, sy wysheid, sy heerlikheid, sy mag en sy liefde. Die aarde is bestem vir vernietiging. Vir die gelowiges vind daar 'n herskepping plaas waar ons die volle heerlikheid van wat God sal openbaar en die nuwe dispensasie wat ons gaan betree van die volmaaktheid. En ek hoop vandag dat jy 'n verlange het om te weet daar is 'n ander kant na die graf waar ons die volle heerlikheid ook van hom sal ervaar as kinders van God. So, dit beteken, dit
Ons gaan nie by dit verby kom nie, dat hierdie aarde wat ons nou opleef van verbygaande aard is, en dat die woord baie duidelik is, dat het met swaar en vuur vernietig sal word, en dat ons duidelik weet, dat vir die wat gelowig is in Christus, daar een nieuwe hemel en een nieuwe aarde geskapen sal word, en dat ons in daar die dispensatie ingaan. So, hij het jou en mij na sy beeld geskapen. En ons is bestem om sy lichaam hier op aarde te wees. Of sy bruid hier op aarde te wees. Zodat wat ook al ons kant toe kom, ons met een ander gesindheid die dinge sal beoordeel en nie net veroordeel. Want dis die probleem. As dit so raak, dan begin die vleesmens heeltyd te veroordeel, waar die woord sê, ons moet nie veroordeel nie, maar ons moet beoordeel. En op grond van dit wat Christus vir die eindbestemming vir ons voorhou, is baie groter as wat ons ooit kan dink en ervaar en beleef, dat daar een groter heerlijkheid, een groter beloning vir jou en vir my voorlee, vir die wat in Christus is. Kom stap daai pad in hierdie tyd, moet nie vreesachtig wees nie, maar wees vol geloof in Christus, om deur te stap en aan ander kant uit te kom met vleende vaandels, zodat die heerlijkheid van Christus in jou meer kan word, zodat Christus in jou geopenbaar kan word, zodat jy sterk sal staan en jou onderwerp aan God en weerstaan die vijand wanneer hy wil teenstand bied en bind sy magte in Jesus naam, zodat die dat dit wie jy is in Christus meer sal word, dat soos Paulus kan sê, ek word minder en hy word meer, en dat ons deur daardie groeisproses sterker en sterker in geloof sal staan, en oorwinning oor oorwinning behaal, en in die donkerste tye opgewonde gaan raak, want Christus leef, hy sit nie daar een kant, en hou besig met sy eie sake, met alle respect gesê, hy is almachtig, hy is die leeu wat brul, hy is die leeu wat achter jou staan, en wanneer dit kom, dan weet jy het iemand saam met jou, hy wat jou nooit begewe en verlaat nie, hy staan saam met jou, en hy sal vir jou deurkom, en jy kan net weet, hy sal vir jou bystaan. Kom ons stap daar die pad, in Jesus naam. Amen. Church, I need you to sing loud, okay? Because you believe this. From the highest of mountains to the depths of the sea, from the planets in motion to the breath that we breathe, from the womb of the barren to the rich and the poor, to the dreams of the orphan, every heartbeat is yours. You say church, come on, the top of your lungs, you know it. You hold it all,
Every tribe, every nation, every country and king, every tongue, every language, every song that we sing. At the top you love to say, it's in the roar of the lion, it's in the wind and the waves, it's in the glory of sunrise, and the lives that you change. You hold it all, you hold it all, you hold it all, you hold it all. Oh.